Ag, dat ek net sien. Alles loop. Lyk my julle is bang julle stemme word hier opgeneem. Hè? Wel, dit lyk my ons is lewendig. Baie goeie naam aan die ouens wat op die internet inskakel en bietjie later inskakel. Hy sê live, ek weet nie of jy al hoor nie, maar baie welkom. Nou ja, vir julle het ek al hallo gesê. Ek hoop dat julle hierdie koelerige maandag geniet het. Dit was nou, dit het nou gevoel soos lente. Dit het nie gevoel soos somer nie. Want lyk my môre is die somer weer daarom terug. Goed, kom ons bid eers saam voordat ons verder aangaan. Onse Vader wat in die hemel is, dankie vir maandagaande en spesifiek maandagaande 6 uur hier in ons Bybelstudie en dankie vir die wonderlike groot voorreg wat ons kan hê om u te kan dien, om u te kan lief hê en om vir u ons Vader te kan noem. En Here, dankie dat u vir ons 'n Bybel gegee het waarin ons alles kan lees wat ons nodig het. En as dit nie in die Bybel is nie, dan het u besluit dat ons dit nie nodig het nie. En ek bid dat u vir ons daardie vrede sal gee oor u woord en u wil en u koningskap en u heerskappy. Ons loof en prys u in Jesus se naam. Amen. Goed, ek weet nie of nog iemand wat hier is dalk 'n vraag saamgebring het wat ons nog nie het nie. As julle nou wil sê, kan julle sê, dan kan ek dit hier byskryf, as ek dalk daarby uitkom, of dalk het julle iets wat ons later bykom. Enig iemand nog iets saamgebring, wat ek nog nie van weet nie? Niemand? Ok. Nou ja, kom ons begin by waar ons laasweek geëindig het, en wat ons nie laasweek alles voor kans gehad het nie. Ek het 'n vraag gehad oor Grendeltyd, 'n vraag in retrospeksie, as ons nou terugkyk, het ons as kerk, as Christene die Grendeltyd reg hanteer? Moes dit wees hoe ons dit gedoen het? Het ons reg opgetree? Hoe moet ons nou vandag nog optree? En dit moet die mens natuurlik dan nou sê, moet jy ook rig vir die toekoms. So die geskiedenis moet jou leer, om lesse in die hede toe te pas, so dat jy in die toekoms kan nie dieselfde foute maak nie, of kan beter doen. So laat 'n bietjie hoor, wat sê julle? As julle in retrospeksie, die vraagsteller sê, het ons as Christene nie, was ons nie te swak nie, moes ons nie sterker gewees het nie, moes ons nie anders opgetree het, en meer daadwerklik opgetree het, dalk meer standpunt ingeneem het nie, dalk, kom ek hoor wat sê julle, moes ons, daai eerste, hoeveel was dit, 12 weke, nie kerk gehou het nie, was dit reg dat ons nie kerk gehou het nie, en toe ons na 50 per diens toe gegaan het, was dit reg dat ons na 50 per diens toe gegaan het, of moes ons gesê het, nee wat, nou maak ons, laat loop, allemaal in een kerk. Kom ons hoor, wat sê julle? Ons het reg opgetree, want dat het ons gedwing om dit so. Maar nou is die vraag, Christene in ander lande wat die staat hulle dwing, doe nie noodwendig dit nie, en dan vat jy maar die gevolge wat daarop is. Dan die Rita sê, ons het reg opgetree, want die staat het ons gedwing. Nou is die vraag, moes ons onder die dwang toegee, het ons reg opgetree? Kyk, is ons nou maar een mening. Of het ons verkeerd opgetree? Moes ons maar aangehou kerk hou het? Maar dan het hulle dalk ons kerk vir ewig toegemaak. Dan die Rita sê, dan het jy in 11 weke verkeerd opgetree en jy het vir jare daarna dalk nou meer moeilikheid gehad. Nog iemand? Ek sê, Dominee, jy het dan gesê, ek kan dit nie verstaan nie. Ja, by Spar, by Checkers, en by Pick-up-by, daar is die mense hordes daarbinne. Ja, maar het ons, ja, ons kan nou nie daar oor, dat die ander winkels, dis my frustratie ook, dat in van die ander winkels en die plekke, en ek sien casino, het onbeperk, hy moet net nie sy 50% oorskry nie, hulle sê nie, een maximum nie, nou op die heren ook nog. So nie, ons weet die reels is, denk ek ook snaaks toegepas, maar het ons dan reg opgetree, nog iemand? Moes ons anders opgetree het? Niemand. So allemaal dink ons is reg. Ons is verantwoordelik opgetree. So meer mense siek geword, het is ons anders opgetree. Dalk, miskien, ons weet nie.
Ek het van die begin af gesê dat ek is baie bly, ek moet nie die besluit neem oor hoe opgetree moet word. So, ek is regtig en ek is nie skaam om te sê dat ek moet baie dinge van die staat en die regering nie saamstem nie, en baie reëls wat in Suid-Afrika toegepas word op baie vlakke, maar in daardie opsig het ek gesê, ek is baie bly, ek is nie die president of die presidentie wat 'n besluit moet neem nie, want terugskouend of in hindsight, is die Engelse spreekwoord, is het baie makkelijk om te sê. En hy het dit ons al geweet, as hulle nie beperkings opgesit het nie, en mense het in Suid-Afrika doodgegaan, soos in Italië, of in hy dorpie Wuhan, dan so allemaal kwaad geweest en gesê het, man, laat die ekonomie maar in ten gronde gegaan het, maar dan was die helfte van ons mense nie dood nie, en die oomblik as dit jou familie is, dan sê jy, hulle was roekeloos met ons gezondheid. Maar nou het ons of jou familie nie siek geword nie, maar die ekonomie het seer gekry, en dan sê mens, man, plaas hulle het opgemaak en dan die ekonomie tenminste nie seer gekry. So is baie moeilik om te weet, met die inligting wat ons toegehaad het, wat die regte besluit was om te doen. Ek stem saam met Anita, ek is een van die haastiger ouens, so ek wil al 'n tydjie terug net een diens gehad het, maar ons is wonderlik dat ons glo dat die Here deur ons kerkraad en deur ons meerderheid vir ons die regte pad wys. So in ons kerkraad stem ons nie oor 'n ding nie, ons gesels daarmee tot ons eenparigheid het. En die kerkraad het gevoel, maar wat help het jy jaag 3 weke vroeër en jy het 5 weke daarna nog moeilikheid. So, dis, as 'n mens wil probeer om die wet te sidestep, of jy maak planne om by die gereg verby te kom, dan het jy gewoonlik in diep water, dan is jy gewoonlik in die moeilikheid. Ek self, en dis absoluut my persoonlike standpunt, ek wil dit baie, baie duidelik sê, ek is een van die ouens, en ek het nie die mediese kennis wat baie ouens het nie, maar ek is een van die ouens wat dink hierdie siekte is oorskat. Dis net my persoonlike mening, en onmiddellik dink ek weer in 'n plek soos Italië en Wuhan, wat baie mense dood gegaan het. In Suid-Afrika is die reëls nie toegepas nie. As, dink ek, as almal by die ferm reëls van die begin af gehou het, en almal is oor die skelle kam geskeer, dan het jy virus ingeperk. Maar as jy na die breë samelewing toe gaan, en nou weer eens, as ons na taxis dink, dan mag 16 op 'n taxi ry, wat oorklim weer 16 in 'n ander taxi, wat partykeer oorklim in 'n derde taxi. En as die beperkings op nie. Die onreg van mense wat nie hulle familie in 'n aftree oort mag besoek nie. Maar die werkers kom elke dag van hulle huise af en hulle woongebiede af, en hulle het in hoeveel gevalle die siekte in die aftree oort ingebring. So families het vereensaam, of individue het vereensaam, want niemand by hulle kan kuier nie, maar die ander dra die siekte rond. So, ek dink, is moeilik om dit toe te pas. As die reël gegeld het, dit werk vir almal so, en almal het dit vir 12 weke gedoen, dan het niemand verder siek geword. Ek dink nie die kerk, as kerk van die Here Jesus kry seer, in die sin van, ek dink, mense kry seer, sonder dat hulle dit nou besef, maar op die lang duur gaan mense, dink ek, baie meer geestelike probleme hê, mense sonder die Here begin lewe, want hulle het in 'n slegte, negatiewe gewoonte verval om nie kerk toe te gaan nie. So, 'n klomp mense sê dit vir jou. Ons het agterkom, is net baie makliker by die huis. Selle kerk, selle boodskap, selle dominee, maar ek is by die huis. Ek kan bietjie later opstaan, is nie gejaag op 'n sondagmôre om alles klaar te kry nie. Dis gemak van mense. So, jy kan jou beker koffie ingooi, en jy kan lekker sit in kerk kyk, kerk luister, en niemand pla jou nie, en jy kan dit kyk op jou tyd, wanneer jy gereed is, en wanneer, so dis die menslike emosie, gevoel, belewenis, wat ek wil en wat vir my lekker en gemaklik is, en dis ongelukkig wat gebeur. So om 'n goeie gewoonte te vestig, sê ouens vir jou, help my toch bietjie, al die gesondheidsmense, ek dink iets 4 weke of 6 weke of soeits, om 'n goeie gewoonte te vestig, om te weet jy gaan aanhou daarmee. Maar om 'n slegte gewoonte aan te leer, is in dag, baie maklik, 1 week of 2. Dan leer jy slegte en negatiewe gewoontes aan. So my persoonlike standpunt is, daar is ouens wat vir jare uit gewoonte uit kerk toe gegaan het,
Maar het was tenminste een goede gewoonte en hulle het hulle familie saamgebring en hulle het onder die geklank van die woord gekom. Of hulle daarop gereageer het of nie, hulle het tenminste die geleentheid gehad om te hoor. En hy ouens wat uit goede gewoonte kerk toe gegaan het, gaan nie meer uit gewoonte kerk toe gaan nie, want sy gewoonte is gebreek. En dis die probleem. Ons gaan nou sondag bietjie sien wat gebeur by ons. Ek dink daar is baie ouers met kleiner kinders wat wel een dilemma gehad het rondom kinders wat nie maskers kan dra nie en vir wie dit moeilik is om maskers dra nie, maskers op te hou. Mense met kinders van verskillende ouderdom met heel klein kindertjies en groter kinders en dan die moederskamer en die kinderkerk en alles wat nie aan die gang was nie. So daar is mense met baie goeie motiverings hoekom hulle nie tot nou toe gekom het nie. Ons sal nou sondag sien wat gebeur is die verbondsonderrig sondagskool en die kinderkerk weer begin. Ons erediens bywoning verlede sondag met nagmaal was in die drie dienste saam 320 mense. Nou sondag wat verby is, was sonder dat daar nou enige iets, doop of nagmaal of iets, was 289. So dis so 30, 40 mense minder na gewone sondag toe as na sondag toe wat byvoorbeeld nagmaal het. Nou weet ek ook, ons het van ons mense wat ver bly, wat kom een, slaan neer oor, kom een en dan sorg dat hulle by nagmaalsgeleentheid is. So dit gebeur ook. Ons het in hierdie grendeltyd baie besoekers bygekry en ons weet dit, want die besoekers moet spesifiek aanmeld. So ons weet wie is lidmate en wie is nie. So die, as daar op een sondag, praat nou van een rikkie terug, toe 50 die reel was, en ons het altyd so bykie meer, so in die 60 per diens, en jy maal het met 3, is het so 180, 200 mense was ons, so gemiddeld van 200 vir die 3 dienste. Dan was een redelike percentage daarvan was besoekers. En wat gebeur het is, dat mense se kerke in die dorp het nie begin kerk hou nie. Hulle het net oor die sociale media een boodskapie gestuur. Partykeer was nie eers die hele preek nie, partykeer was dit 10 of 13 minute wat ou in sy studeerkamer sit en een boodskapie gee. En van hierdie mense is honger na kerk gewees en hulle het begin soek en begin aanklop en nie begin kerk toe kom. So dis wat gebeur het. En dis die ander ding, die ouens in die skaapboerdery sal weet of in die beesboerdery, as jy nie lek uitsit nie en hulle kan lek op 'n ander plek kry, dan gaan hulle daar lek vreet. Sommige gemeentes gaan agterkom dat hulle mense nie meer daar is nie, omdat daar nie vir hulle 'n geleentheid geskep is. Maar goed, het ons reg opgetree? Ek dink met die kennis wat ons daai tyd gehad het, ja. En ook in 'n land waar die kerk nie noodwendig baie goed gesind is nie, kan jy in hofsaake betrokke raak, en ons kon daarom kerk hê, en almal wat wou kerk toe kom, kon kerk toe kom. Dit was sleg vir ons om nie oor 3 eredienste kerk te hê nie. As die staat vir ons gaan sê, daar is nie 'n gesondheidsrisiko nie, en niks ander reëls nie, maar jy mag nie meer kerk hou nie, dan gaan ons kerk, maak nie saak wat die konsekwensies is. Maar die staatskoerant wat gepubliseer is, maak die reël vir almal. Kerke is saam met konserte, is saam met opvoerings, is saam met bioskope, is saam met troues, is saam met behalwe begrafnis. Ek weet nie, die virus is net baie gevaarlik by 'n begrafnis. Ek weet nie dat jy dit agtergekom nie, want jy mag 250 in 'n erediens wees, maar jy mag net 100 by 'n begrafnis wees. So die virus is hoogs intelligent. Hy weet, as hy 101 is, dan slaat uit. Ah, toe maar, kom ons laat het daar, ons moet maar so'n bietjie galge humor hê, by die goed, maar as ek terugdink, denk ons ons beste gedoen. Ek was gereed om bietjie vroeger een erediens te begin hou, maar in retrospeksie was dit nie noodwendig sleg om nog 'n sondag of 2, 3 en 3 erediensde te wees nie. Bietjie aanpassing, die nagmaal is moeiliker om bedien te word, maar daar is gemeentes oor die land wat bestaan uit 40 en 50 en 60 en 100 lidmate. Ek dink vir ons is net weer 'n waardering as ons weer allemaal by mekaar kan neem die ervaring van die gemeenskap van gelowiges in 'n groot erediens te hê. Maar dit wat ou beleef as jy net 50 by mekaar is dit wat gemeentes in kleiner plekkies maar het. So mens leer maar weer lesse en jy ontdek weer waarvoor jy dankbaar is en waarvoor jy opgewonde moet wees. Maar ons sal sien. Ons sal nou sien so oor 'n maand se tyd as die president bietjie stadig is hier na die einde van Oktober toe. Dan dink ek, sal ek die ouens aanspoor, dat ons dan na een erediens toe gaan, want dan gaan ons in November in, en dan sit weer nagmaal in een skersangdiens, en ons kyk na die 16 December met gelofte diens, enzovoorts.
Ek sien die kans om 3 keer 3 dorpe te perter en 3 erediensten te hees. ons sal dan net 1 hê. Maar goed, so, ons sal kyk hier na die einde van Oktober. Maar met die inligting wat ons het, kon ons kerk hou. Die ou wat nie gekom het nie, sal 'n goeie rede moet hê hoekom hy nie gekom het nie, want die geleentheid was daar. Om Jan. Een positief uithaal van die grendeltyd, en as hy ook kyk na vlak 5 en 4 en 5, in die uitheid per waar jy in elk geval nergens kon nie, en van die wat ook al, ek dink baie mense het meer tyd, en hulle stilte tyd wat spandeer, want hulle tyd nou op hande gehad. Maar anders as jy werk toe moet gaan, het jy maar net die oggend en die aand, dis maar dit, en nou die meer tyd gehad. Ja. Nie allemaal nie, maar meeste mense. Ek het baie gepraat met. Ja. Om Jan sê, die positief van die grendeltyd is dat baie mense meer stilte tyd kon hê en tyd met die Here kon spandeer. Nee, die vraagsteller het dit ook vir my gesê. Sê, in ons huis het ons nader aan die Here gebeweeg, meer honger geword, meer goed gelees, meer goed gekyk, meer betrokke, of nog so betrokke soos altyd gewees. So, dit wat maar afgang wat jy daarmee doen. Kan ek net vir julle vra, as ek gehoor hier, die videokies wat ons elke morgen uitstuur met elke dominee se dagstukkie, is dit positief? Kyk, luister julle dit. Goed, dit lyk daarom vir my so. Ek stuur hom maar in al 2 formate, want party mense wil graag iets sien, party ons het nie 'n beperking op data nie, en wil die hele videokie kyk en iemand anders sê nie, ek luister dit net. As ek op pad is, dan sit ek net die audio in, en dan luister ek het sommer deur my kar se radio, en dit is nog ons interessant om elke keer een ander inslag te hee, bykie na ander dominee te luister, dan kan jy een bykie goeie preke ook hoor. Goed, so jylle kan nou, jylle het vir ons gesê, jylle moet sorg, dat jylle self nie meet in die ander dominees, maar ek weet nie, hoe kry ons lidmate reg om dit nie te doen nie. Dat jylle nou al begin sê, daai wil ons nie, maar daai sal ons vat, en daai wil ons glad nie, en daai wil ons graag hee. So wees maar versigtig, moet nie vir my vertel hee, asseblief hoor. Goed, kom ons gaan na die volgende vraag. Die volgende vraag is 'n vraag uit die Bybel uit Markus 12. As jy na Markus 12 toe wil blaai. Markus 12 vers 35. Die vraag is net, verduidelik net die teks. Dit sê, Jesus het te voort gegaan om die mense in die tempel te leer, en hy het vir hulle gesê, hoe is dit, dat die skrifgeleerdes sê, dat die Christus die seun van Dawid is? Dawid self het deur die ingewing van die Gees gesê, die Here het vir my Here gesê, sit aan my regterhand totdat ek jou vyande aan jou onderwerp het. Dawid self noem hom Here, hoe kan hy dan sy seun wees? Die groot menigte mense het graag na hom geluister. So hierdie is 'n aanhaling uit Psalm 110, as jy na Psalm 110 saam met ons wil bly, is jy baie welkom. Skies, ek wil net my laaste amen oor die virus sê. Ek dink die virus is helemaal oorskat, is absoluut my persoonlike mening. As maskers gehelp het, sou niemand verder siek geword het nie. En mense word nog steeds siek met maskers en al. Ek dink die maskers is in baie opsigte meer ongezond. Met die klomp van die ander goed daarmee saam. As die hanne was, nou ja, dan sê hulle, dan sê dalkie so kwaai ingeperk gewees het nie, ek weet nie, maar met maskers en al, ek hoor die presidentie, die maskers is hier om te bly, ons sal hom net vir 'n maand in Appington laat bly, in die somer, en kyk as dit so 44, 46 grade word, ons sal sien hoe lyk hy met sy masker op. So, ek beweeg nou alreeds in winkels, wat ek sien, mense dra dit nie meer nie, die ouens agter die toonbank dra dit nie meer nie, so ons sal maar sien wat gebeur, maar die oomblik as ek het sê, dan wonder ek weer, maar wat dan ook van Italië? Die mense wat dood is, elke jaar is daar griep, en elke jaar kry jy griep inspuiting, en onmiddellik sê hulle vir jou, ons ent jou teen die, ek dink die 5 of 7 gevaarlikste griepe wat ons verwag,
wat hierdie winter in ander lande was. So as jy griepinspuiting kry, dan sê hulle vir jou, ons waarborg jou nie dat jy nie gaan siek word nie, ons ent jou net teen die 5 mees moontlik is. Dis wat jou griepinspuiting doen. Jy kan enige ander griep nog kry, wat jy nie teen geënt is nie. Nou die mense wat nou dood is van COVID-19 hierdie jaar, sou hulle nie dalk ook van 'n ander griepvirus gesterf het, ons weet nie. Maar dis wat ek wonder. Want die syfers van mense wat uiteindelik dood is aan COVID-19 is 'n baie, baie klein persentasie en baie kleiner as wat hulle verwag het. En elke ou wat sterf, wat COVID-19 onderlede het, word geskryf COVID-19. En julle weet hoe baie ouens het COVID-19 gekry en is nie dood nie. Die meeste, gaan kyk na die syfers. So, een ou kry COVID-19, hy kry hartaanval, dan gaan hy onder COVID-19 statistiek. Hy ou kry het COVID-19 onderlede, maar hy is in elk geval swak longe. Hy sou dalk van 'n ander griep ook, want daar gaan elke jaar mense van longontsteking en van griep dood. Ja, daar was 'n klomp by ons opgeneem en op respirators gewees ensovoorts, en dis weer die balanskant of die ander kant daarvan. Maar ek dink nog steeds hy's bietjie overrated, dink ek. Maar ek is nie 'n dokter nie. Ja, ons luister nie eens wat ek as 'n dominee sê nie, wat sal nog luister van my mediese denke, so. Goed. Psalm 110. Goed, daar sit in vers 1, Psalm 110 vers 1. Die Here het vir my, Heer, die koning gesê, kom sit aan my regterhand en ek sal jou vyande in jou onderwerp. As die Here die scepter simbool van u mag uit Sion aan u oorhandig, heers dan oor u vyande. U volk is gereed vir die dag waarop u mag te monster. U jong manne is die krag, as hulle teen dagbreek antree, beklee vir die heilige stryd. Die Here het 'n eed afgelê en hy sal dit nie herroep nie. Jy sal altyd priester wees in die priesterorde van Melchisedek. Die Here gee u die oorwinning. Hy verdelg konings, die dag as hy sy toren laat losbreek. Hy straf die nasies, hy verdelg hulle leiers, hy laat die wêreld vol lê van hulle lyke. Die koning drink water uit die stroom langs die pad, hy sal die oorwinning behaal. Rabbi Melchisedek het my Bybel 'n kant aantekening wat verwys na Hebreërs 5 en Hebreërs 7, die koningskap of die priesterorde van Melchisedek. So wat ons moet leer uit Markus 12, is dat die Here Jesus besig is om die Ou Testament aan te haal, om vir die mense wat hom luister te wys, dat hy die vervulling van die Ou Testamentiese profesie is. Psalm 110 is die profesie alreeds, dat daar iemand sal kom, uit die nageslag van Dawid. So die hele belofte die Ou Testament, as al jou profetiese gedeeltes gaan kyk, dan sê dit, iemand uit die nageslag van Dawid sal op die troon sit. Daar sal tot in alle ewigheid iemand uit die nageslag van Dawid op die troon sit. En dan die hele verwagting van die Messias uit die nageslag van Dawid. So ons weet nou dat die Ou Testament vir ons sê dat uit die geslagsregister of die geslagsboom van Dawid sal die Messias, sal die verlosser kom. So nou is Dawid besig om in Psalm 110 alreeds oor hierdie koms van die Messias te praat. Maar jy moet nou onthou, die hele Bybel is die Bybel. Maar die mooi dat die Here mense gebruik in hulle gewone mensheid en menslikheid. En dat iemand soos Dawid nog nie verstaan het wat hy geskryf het nie. Hy het geskryf wat die Here vir hom gegee het, hierdie profesie van die Messias wat kom. Maar hy sit dit uiteindelik in 'n lied, in 'n digbundel, want die psalms is gesing, dis liedere. En hy skryf hierdie psalm, en hy skryf vir die Messias, maar hy het nie 'n begrip van hoe die Messias gaan wees nie. En jy kan dit sien in al die profetiese gedeeltes van die Ou Testament. Hulle skryf oor iemand wat kom, maar hulle verstaan nie heeltemal hoe hy gaan wees nie. Want hulle het nie die vermoë om presies te wees dat dit God se seun is nie. So die mense het geskryf wat God sê. Is 'n loot uit die stam van Isai. Isai was Dawid se pa, dis Jesaja 7. Nog 'n profesie. So Isai is Dawid se pa, en sê hy 'n loot uit die stam van Isai. Hy sê nie Dawid nie, is want nou weet ons, Dawid se Isai se seun, en die profesie sê oor Dawid sal kom. En dan Immanuel, God met ons. Maar hulle skryf in mensetaal en aardse taal oor iets, soos wat ek en u vandag oor die hemel gaan praat. Ons praat oor iets wat ons nie verstaan nie. Ons praat oor iets wat ons nie weet nie.
As ons praat oor die ewigheid, of ons praat oor die hiernamaals, dan praat ons in aardse taal, oor die ewigheid en die ewigheidsgedachte, wat ons nie helemaal kan met woorde vat en kan toepak en kan, ek gaan weer die woord begryp gebruik. So, wanneer David hierdie psalm skryf, dan sê hy, die Here het vir my Here gesê, kom sit aan my regterhand. Nou vra Jesus dit vir die Fariseërs. Hy sê, verstaan julle wat daar staan? Hy sê, hoe kan David vir sy nakomeling my Heer sê? Want die oupa gaan nie vir sy kleinkind sê, my grootbaas nie. Hy gaan nie na hom verwys as my Heer, of my owerste, of my koning, of want die kleinkind kyk op na die oupa, of die kleinkind kyk op na die oupa grootjie, of die kind kyk op na die pa. Jy het daai gesagsposisie. Nou vra die Here Jesus vir hulle in Markus 12. Kyk weer in Markus 12 vers 35. Jesus het toe voortgegaan om die mense in die tempel te leer en hy het vir hulle gesê, "Hoe is dit dat die skrifgeleerdes sê dat die Christus die seun van Dawid is? Dawid self het deur die ingewing van die Gees gesê, die Here het vir my Here gesê, sit aan my regterhand totdat ek jou vyande aan jou onderwerp." Dawid self noem hom Here. Hoe kan hy dan sy seun wees? Hoe kan die koning vir sy nakomeling, is nie net sy seun nie, sy seun, hoe kan hy hom Here noem? En die Here Jesus is eintlik besig om vir die skrifgeleerdes hier te wys, hulle praat oor goed wat hulle nie verstaan nie. En wanneer hulle met hom argumenteer oor dat hy sê dat hy die Christus is, dan sê hy vir hulle, julle weet nie self wat in julle skrifte staan nie, julle skrifgeleerdes sê, die Christus is die nakomeling uit Dawid. Verduidelik het 'n bietjie? Want ek sê mos vir julle, hier is ek. Ek is die Christus. Ek is die nakomeling van Dawid. Ek is gebore uit die nageslag van Dawid. En deur twee geslagsregisters, deur Josef sin en deur Maria sin, maar ons weet die Heilige Gees het Jesus ingegee om gebore te word. Hy is nie verwek deur die omgang van Maria en Josef nie. Maar tog dat die mense moet weet, in hierdie huis is hy gebore uit die geslag van Dawid. So die Here Jesus is eintlik net besig om 'n bietjie met hulle koppe te smokkel. En hy haal die Ou Testament uit aan, om net te sê, hier is die profesie, wat sê, uit Dawid, en nou sê die Here, kom sit, en nou weet ons, toe Jesus opvaar in die hemel, het hy weer in die regterhand van God gaan sit. So hy het weer, die Vader het vir hom gesê, kom sit aan my regterhand. En is maar net die vervulling van die profesie. So, as het bietjie nog moeilik is, en die taal is bietjie moeilik, die Here Jesus is besig om die Fariseërs en skrifgeleerdes op hulle vlak pak slaat te gee. Hulle wil die hele tyd filosofeer oor al hierdie goed. Nou filosofeer hy met hulle, nou kan hulle nie antwoord. Want hulle wil nie erken dat hy die Christus is. Goed, weet nie, hoop het help. Ek het 'n vraag gekry oor Zen-Boeddhisme. Wat is Zen-Boeddhisme? Dit verwys na 'n program wat op die televisie was met 'n onderhoud met Toby Kronee. Waarin hy sou vertel het dat hy tot in sy finale jaar hier in die hoërskool was hy 'n Christen en hy was in die kerk en toe het hy nou nie meer vrede oor die kerk gehad nie en vir sy pa gesê maar hier is iets fout, hy wil nou nie dit meer doen nie en toe het hy bietjie sy vlerkies gesprei en hy het bietjie dinge ondersoek en toe het hy Zen-Boeddhisme ontdek en dit het hom op 'n verligte pad gelei. Nou my kort antwoord is voordat ek oor boeddhisme gaan praat. As mense wat iemand soos ek verkramp noem, en rigied noem, en nie mense geleentheid gee om hulle eie keuses te maak, of hulle mind op te maak nie, of dis 'n kerk wat mense se gedagtes of se wil bind, dat hulle nie moet ondersoek nie. Die eerste punt is, mense het vrywilliglik by die kerk aangesluit. Die tweede deel is, ek is van mening, dat wanneer jy 'n Christen is, hoef jy nie al hierdie goed te ondersoek nie, want dit maak jou kop deur mekaar, dit maak jou deur mekaar. Dit laat jou oor goed wonder, en wat beteken dit, en so ek sê altyd vir Christene, jy hoef nie oor satanisme te lees nie. Jy hoef nie in satanisme belang te stel. Die beginsel van satanisme is aanbid die Satan.
Wat wil je meer weet? Wat wil je meer daar uithaal? Je hebt niks meer nodig om daarvan te weten. Jij dient die Here Jezus wat via een kruis gesterf en betaal het. As jy satanisme wil onderzoek, is jy welkom, maar dan kan je net zowel sê, maar hoekom stel jy daar een belang? Bly weg. My voorbeeld vir die kinders in die hoërskoolgroep is altijd, als ik vir jou sê, in hierdie bordelkie, net vir ons op die kamera ook wees, in hierdie bordelkie is daar rotte gif. Oom Jan, toets gauw vir ons of het giftig is, asseblief. Vat hou vir ons ou slikkie hier, asseblief, man. As jy weet, rotte gif is gevaarlik, het jy nie nodig om daaraan te proe, om te weet dat het gevaarlik is. Oké, okay. So alles wat nie in die Bybel staan nie, is vir my rotte gif. Alle gode, wat gode genoem word, wat nie God drie enig is nie, wil ek niks mee te doen nie. Die Bybel noem dit drek gode. Die boek Jesaja spot met hulle. So, as iemand saam met ons by hierdie kerk wil aanbid, dan moet jy nie ander goed gaan onderzoek nie, want jy gaan hy gogas, gaan jy inbring. So ons is nie een sekte wat sê ons is alleen reg nie, daar is baie christelike kerke wat reg is, en wat die Here dien en wat opreg is en wat goed is, maar ek moedig jou aan om nie sulke programme te kyk nie, want het smokkel met die mense kop, met enig iemand, nie net jy of jy of jy of jy nie, dit laat jou begin wonder oor die goed. Wanneer onderzoek jy dit, is wanneer jy besluit, die Here roep my om met boeddhiste te werk. En dan moet jy verstaan hoe een boeddhist dink en wat hy aanbid, omdat as jy met hom die evangelie van die Here Jesus wil deel, gaan hy vir jou vraag en jy gaan vir hom vraag en jy gaan een debat met hom wees. Maar jy moet sorg dat jou kennis van die woord van die Here sterk is, sodat hierdie dwaalleringe jou nie laat ontspoor nie. Want in die geskiedenis, in die kort verlede geskiedenis, is daar mense wat altyd godsdienste wil laat trou met mekaar. Right. So, jy kry sommige ouwens, daar is een beweging, wat sy naam is Christlam. Dit is een combinatie van Christendom en Islam. Christlam. Ok, so jy haal uit al twee wat vir jou mooi en goed is, en jy laat trou dit met mekaar, en hoekom het jy nou net die een kies, as jy al twee kan hê? En daar is mense wat boeddhisme en Christendom ook met mekaar laat probeer trou. Die Dalai Lama is daar oor gevra, hy is een van die leiers van boeddhisme, zen-boeddhisme specifiek. Ek gaan nou vir julle die onderscheid net tussen boeddhisme en zen-boeddhisme net baie kort gee, maar hy sê dat die Christus wat gekom het, is vir ons juist een bewys van reïncarnasie. Hy is God wat gereïncarneer het en wat weer gekom het. So hy gaan haal uit die Bybel uit wat sê Christus is die Seun van God en hy maak het totaal anders, noem hy selfe naam en hy sê, het is God wat aarde toe gekom het en is vir ons wys en dan word die groot name genoem van ons vir ons te bewys, hy deur hierdie en hierdie en hierdie verlichte staat gegaan om weer op aarde te kon kom en dis ook om hy aan so, bly weg van die goed af. Ek wil vir die regter sê, bly weg van die gemors af. As jou kinders klein is, gaan jy sekere goed nie wil hulle moet lees nie, want jy gaan sê, hierdie goed, en sekere games moet hulle nie speel nie, en sekere televisieprogramme moet hulle nie kyk nie, want jy weet, is gevaarlik vir hulle. Nou sê die kritisie vir my, Danilo Stoos, denk jy die lidmate is stupid? Hoe kan jy vir hulle sê, moenie? Laat hulle dit self gaan lees en agterkom is verkeerd. Die probleem is, baie van ons mense het nie genoeg kennis om die antwoorde te kry nie. En dan raak jy in debatte betrokke met van hierdie mense. So dis eenvoudig, jy is vrywilliglike lidmaat van hierdie kerk. En wanneer ons vrywilliglik allemaal lede van hierdie kerk is, dan sê ons, ons wil nie ander gode dien nie. Ons wil nie oor ander gode lees nie. Ons wil nie met ander gode te doen nie. Ons wil nie in hulle geïnteresseerd wees nie. Ons wil nie te veel van hulle weet nie. Want dis alle ander gode, behalwe die drie enige God van die Bybel, is die Satanse dienaars. So, hoekom wil jy met hom te doen nie? Hoekom wil jy oor hom lees? Hoekom wil jy oor hom uitvind? Jy hoef nie meer van hom te weet. So, dis my waarskuwing vir jy. Jy selle met mense wat ander kerke begin ondersoek. As jy na ander kerk toe wil gaan, is jy baie welkom. Maar jy moet nie na ander kerk toe gaan om hulle leringe te gaan ondersoek en dan vir my te kom moeilike vraag te sê, hoekom maak ons nie so nie? En hoekom maak ons nie so nie? En hoekom kan ons nie ook so maak? Jy is welkom. As jy so toe wil gaan, dan kan jy gaan en maak jy soos hulle maak. Maar ons gaan nie soos hulle maak. En as jy vir my vraag, hoekom maak ons soos ons maak? Dan wil ek vir jy antwoord kan gee. Want ons moet altyd kan verdedig, hoekom ons doen wat ons doen. As jy nie weet hoekom jy doen wat jy doen nie, dan moet jy dit nie doen nie. Jy moet by jy antwoord uitkom. So, ek gaan nie vanavond daar oor praat nie, maar hoekom doop sekere mense groot? Dis hulle saak hoekom hulle wil groot doop.
As jy vir my vraag kom, doop ek babiekies, ek vir jou antwoord, en ek het dit al met die gedeel, sal ek hier in antwoord daar oor praat, ek weet wat die skrifbeginsel daar oor is, ja maar hoekom maak hulle so? Ek weet nie hoekom maak hulle so nie, ek stem met glad nie met hulle saam nie, ek wil vir jy sê, jy moet een maatstaf hê, as jy na die kerk toe wil gaan, moet jy nie die deeltjies vat, wat jy van hou wat jy wil vat, jy moet alles vat, dis soos wanneer jy na iemand anders se lewe kyk, as jy na iemand anders se lewe kyk, sê jy, man, het lekker baie geld, ek wil hulle lewe hê, dan sê jy, okay, maar jy moet sy huwelik ook vat, jy moet sy verhouding met sy kinders ook vat, en jy moet sy werksprobleme ook vat, en jy moet sy stres op sy hart ook vat, en jy moet sy loone wat hy moet betaal ook vat, en jy moet sy bekommernis van striking met jou ook vat, jy moet alles vat, jy moet weet, jy gaan nie 8 uur werk toe, of 8:30 werk toe, en as jy 4 uur child, dan sê jy lekker met jou voet in die lig nie, jy slaap vanavond en jy worry, dis nie jy gaan werk toe, en jy vat net 'n page, so verstaan nie, jy moet alles vat, so as jy wil gaan groot gedoop word, dan moet jy gaan groot gedoop word, maar dan moet jy die voorspoedsteologie ook vat. Hoor jy wat ek vir jy sê? Jy kan nie net so bykie vat, jy kan nie borsluise vat, en dan kom, bring jy hulle hierna toe, en dan sê jy maar, ons wil ook doen wat hulle doen, en ek wil ook daai, en ek wil ook daai, en ek wil ook daai, dis ook om seker daar verskillende kerke is, maar ou kies het eindelijk waar jy voel jy inpas, en dan val jy daarin. So, kort antwoord, Zen-Boeddhisme, hoop ek, jy weet net, ten minste wat het is, jy krij die Boeddha-beeldkies, Boeddhisme aanbid vir Boeddha, so Boeddha het ook, dit gaan oor energie, min mense weet, daar sal ek baie kan praat, van hoeveel gemors jylle in jylle tuine, en in jylle erwe, en in jylle fonteinkies het, die oomblik wanneer jy, een tuin tydskrif lees, en hulle begin vir jou vertel van, energie wat moet vloei, en jy moet altyd sorg dat water wegvloei van jou huis af, want het gaan oor energie, jy moet nie teen energie werk, dan moet nie energie uitleef, dan weet jy, jy is in die gemors, jy is in die moeilikheid, as hierdie goed jou begin laat lei, want jy is in boeddhisme. As jy op sekere van die eilande in die ooste beweeg, sal jy sien dat die gebouwe sekere vormes het, want jy moet na die ou geestelike leier toe het, wat hierdie insig in hierdie geeste het, en dan sal hy vir jou sê, hierdie energiebane wat afkom na die see toe, wat van die see af op, maar jy mag nie in hulle pad bou nie, want as jy dit versper, dan gaan jy ongelukkig wees, dan jy, karma is eintlik 'n woord in hindoeïsme, maar iets daarvan, jy gaan negatiewe energie het. As jy water het wat na jou huise kant toe vloei, as jy fonteintjie het wat na die huis toe kyk en hy fonteintjie spuit, hy kom hierdie kant toe. Dis ook om jy nie geld maak het, dis ook om jy nie geld, dis ook om jy nie energie het, dis ook om jou gezondheid. Jy moet altyd gaan soek na hierdie energievlakke en dan het jy, begin jy klippe hê wat energie uitstraal. Dis die gemors wat op jou oomblik tussen ons. Ek praat nie nou oor boeddhisme nie. Ek sê, die gemors wat in jou verkoop word, die geskenkies wat jy kry, die goed wat mense vir jou aandra in jou huis in, die borsluise wat mense op jou kom loslaat. Ek moet eintlik op julle groep sit, ek het so 'n prentjie gehad van ou, want hy foto van hierdie groot blou borsluis, ek ken nie daai wat op die beeste sit, daai blou is, daai wat jy om so trap, maar ek so, daai groot blou is, dan het hy so 'n prentjie van so 'n klompie blou borsluise van hulle, en dan sê hy, ek verkoop hierdie borsluise, hulle is baie mak, hulle is huisgeleer, enige aanbod sal aanvaar word. Ok, so mense gaan tel, gaan koop hierdie goed, wie gaan borsluise koop in jou erf loslaat, dis net, mind-boggling, dis stupid, dis onnoosig, maar ons mense is in hierdie ding, wat die woord van die Here alleen, klink het my, is vir baie mense nie meer genoeg nie. Ons wil meer in die lewe hê. Ons wil beleef, ons wil ervaar, ons wil voel. Ok, nou word hierdie goed gesoek, en nou lees hulle hierdie goed, wat Afrikaanse mense met Afrikaanse vanne, of Westerse mense skryf, ek mag seker nie sê blankes nie, Westerse mense skryf, en dan klink het so reg, en dan klink oor die energie, en dan jy die klippe wat energie het, en jy die klippe wat jy in jou huis mis, ek praat nie van hierdie hot stone massage, en dis baie lekker, as jy ooit een kans kan om dit te doen, gaan doen dit, dis heerlik, hulle mag die klippiekie sit hulle daar in een oentje, en dan vryf hulle vir jou maar die klippe, as ek enig baie geld het, sal ek elke dag vir so iets gaan, enig as ek groot is, maak nog baie groter word. Goed, so, dit is nie hot stone massaging nie, dis iets anders, dis kristalle, wat jy moet hee, wat vir jou energie moet gee, en ek wil nie nou te veel in die kristalle ingaan, want jy het verskillende kristalle vir verskillende goed, dit kom uit hierdie godsdienstige stroming in goed, so, die Zen in Zen-Boeddhisme, wil ek net hier lees, nota wat ek gemaakt, sê, dis een school binnen Boeddhisme, so dis,
Dis boeddhisme wat alweer een trappie anders of een trappie verder gevat word. Wat boeddhiste alweer een bykie af, dit is nie net in Christen en die Afrikaners dat mense afstig en kwaad word en beklei nie. Die boeddhiste beklei ook onder mekaar. So jy het hierdie klomp wat nou is een ander school van denken binnen boeddhisme. So hulle vat boeddhisme so bykie op een ander lijn. So hulle sê, hulle lê die klem op meditasie en intuïsie en nie op aanbidding en die studie van geskrifte nie. Goed, so binnen boeddhisme, die traditionele boeddhisme, het jy die aanbidding van Boeddha, en al die rituele wat rondom die aanbidding van Boeddha gaan, of van die Boeddha gaan, ek gaan nou bykie meer daarover gesels, en dan die geskrifte van oor boeddhisme wat gelees word, wat daai monnike, monks, wat daar in die berge bly, wat het bestudeer en dit leer, boeddhisme. Goed, een deel van hoekom oosterse gevegkunst partij keer gevaarlik is, ek wil nie sê altyd nie, want dan veralgemeen ek, en ek kan nie oor alles weet nie, en ek kan nie precies sê nie, ek is net gevoelig en voorzichtig daaroor, die jy gaan in hierdie, onthou karate, is ontwikkel, oorspronkelijk, die katas, die bewegings wat mense doen, as jy in verskillende belde opgaan, en verskillende danne toe gaan in karate, die bewegings is oorspronkelijk meditasie of gebedsbewegings wat die monnike ontwikkel het in die tuine. As jy ooit die voorrecht het om naar die verre ooste toe te gaan, en jy gaan in die parkies, dan sien jy die mense loop, jong mense, ou mense loop, en dan staan hulle in die parke, dis te, eindelijk te oulik om het te sien, maar het van die ou tannetjies, dan staan sy in een strek, sy, en dan staan sy, en dan sy volgende beweging, ek ken die bewegings nie, ek gaan nou nie vir die bewegings kan wees nie, maar jy kan sien, en dan het sy die strek, kyk hoe stuif is, ek ken nie my hand op my kop kry, het hulle al hierdie strek, en nou ja, nou moet jy dit nie weer nie verwar met die wat is hierdie oefeninge wat die hindoes doen nie, yoga, ons is nou weer op een ander vlak, ons kan weer een aand bykie daarover gesels, maar binnen boeddhisme het jy ook gebeds of meditatie bewegings, want een mens is baie moeilik om net te sit en niks te dink nie, so hulle probeer om niks te dink nie, jy moet niks word, dis die hele gedagte, jy moet oop word, jy moet leeg word van jouself, en dan moet jy dink, en dis waar Zen nou gaan, Zen boeddhisme sê, minder aanbidding, en wat daar by die plek van aanbidding gebeur, en is meer een leeg word van jouself, en is hierdie energievlakke te soek, en te sit, en te mediteer, en om vol te word van leegheid. Klink bykie af stupid, nee. Maar is basis wat moet gebeur, jy moet leeg word, alles in jou moet uit. Nou ons weet, as jy nie vol is van die Heilige Gees nie, word jy vol van demoniese goed. Ek wil vol wees van die Here, ek wil nie leeg word, so dat die Here nie binnen in my is nie. So, boeddhisme, en dan zen boeddhisme, binnen boeddhisme, hoor hier die hele tijd, ek noem hier die woord van die energievlakke, die interessante, min mense weet het, maar die plek wat aangedui word, as die oorsprong van boeddhisme, waar denk jy is dit? Dat ek gauw raai, net een land. Jy was daar. Goed, Berdien sê Indië, sy is reg. Ja, die oorsprong van boeddhisme word aangedui is in Indië. As ons daar na Varanasi toe gaan, dan gaan ons naar die plek toe, ek is net so in een van die buitenkringe, waar boeddhisme sy oorsprong het. En dan is daar sikke, julle sal sien sikke wiele, dit lyk amper soos 'n koekroller, as ek dit so kan sê, koekroller is 'n wiel op 'n stok, as ek dit eenvoudig kan probeer stel, so as jy die koekroller se twee punte vasthou, dan kan hierdie ding rol, want dis ons wat jy doen, as jy nou die deeg uitrol. So as jy nou een koekroller voorstel, wat net hierbo vast is in een raam, en onder vast is in een raam, dan sou jy hom met jou hand kon spin, jy kan hom so beweeg. So by hierdie plekke waar boeddhisme aanbidding is, en andere heilige plekke van hulle, het jy hierdie wiele wat so is, wat mense loop, en meditasie loop, en gebedskringe loop, en baie van hierdie goed is, die mandalas wat die kinders so met teken, pas op, asseblief, pas op, nou gaan ons weer bykie meer na hindoeïsme toe, maar hindoeïsme en boeddhisme het raakpunte, so dit gaan oor hierdie kringe en hierdie bewegings en die marteling van die self en die leegwoord van die self en dan die energie wat opgewek moet word, so as jy wiel, dan sit soos een turbine of hierdie, onthou jylle, ek sien iemand het dit nou weer op die groepe gesit, die oudtijdse fiets, as jy lig op jou fiets wil en dan jy die
Dynamo het in die fietse wiel gesit, dan draai hy om en dan wek hy energie op en dan het die fietse lig. So, energie, die opwekking van energie. So as jy daar deurgaan, dan rol jy die wiele. En jy sal nie glo hoeveel westerse mense wat toeriste is, wil ook die wiele rol, hulle gaan daar deur. Ek sê vir my groep, as jy dit doen, slaat ek jou hier dood. Oké. Okay. As jy Boeddha wil gaan opsoek in energie, gaan doen het op een ander plek, op een ander tyd, maar is nie op een sê, nou goed, ons groep het nooit die behoefte nie, maar mense kan een stupid ding doen, sonder om te weet wat hulle doen, hier stap jy by die ding van een spinnejokie wieliekie, allemaal spinnejokie, nee, ons wek nie energie op deur die aanroeping of die soeke na energie op plekke waar ons dit nie kry nie, word vervul met die Heilige Gees, lees jou Bybel, spandeer tyd met die Here, moet jou nie leeg maak, Bybelse meditasie is 'n oordenking van die woord, die meditasie in die oosterse sin, en ek hou nie regtig om, daarom hou ek nie daarvan om die woord meditasie te gebruik nie, omdat dit gelaaide betekenis kan hê. As ek sê mediteer oor die woord, dan bedoel ek, gaan sit en lees het tekst, en gaan haal het en dink daaroor. Nou kry jy mense wat in die naam van Christendom en Christelike kerke al, hierdie meditasie in Christenskap probeer by mekaar uitbring. So, as jy nou die vers gaan vat, die woord het mens geword, dan is dit nou dat hulle vir jou sê, right, nou moet jy mediteer op die woord mens, mens, mens. Daai om is in hindoeïsme, ne? Maar is weer die energievlakke, jy sal hoor, hulle noem het om, dit is een baie la, om, daai, wat soos resoneer is jy stokkie so dat ding, so die woord, daai ons wat sit en mediteer in hindoeïsme, hulle sit in die heel tyd hierdie mantras, hierdie woorde, so hy sit en sê, dan sit hy in die meditasieposisie in een van jou, weet sy oefening? Yoga posities, sit in die yoga posisie, en dan, dan maak hy toe, dan moet hy leeg word van homself, hy fokus op die derde oog buiten, miskies ek praat ook oor hindoeïsme en boeddhisme saam, maar ek hoop hier oor. So jy fokus op die derde oog is in die driehoek, jy sal sien die driehoek met die oog in die middelkant, so as jy mediteer, word die derde oog buiten jou, jy fokus op 'n punt waar jy twee oog by mekaar kan uitkom, joe, gelukkig vat ek in my vingers, my toe oog. So jy fokus op die derde oog, jy fokus op een middelpunt buiten jou, en dan moet jy leeg word, en dan sê jy mens, mens, mens. En dan wat in jou gedagte opkom, is die energie wat jy besig is om te leer. So jy mediteer op mens, wat voel jy, wat beleef jy, as jy met mens, mens. Dit klink stupid, nee, maar mense doen dit. En Christene word gevang in hierdie goed, in hierdie soeke na die energievlakke en heling en genesing en om positieve energie in jou lichaam te hê, want wanneer jy negatieve energie, dan word jy siek. Nou hoor mense dit, en ek is siek, en mense het slechte siektes, en mense het kanker, en hulle gryp na halms. Iemand wat sê, man, jy moet net hierdie kristalle voor jou bed hê. Ek weet of iemand al vir jou sulke goed gesê het, maar dit is wat gebeur. So, Zen-boeddhisme is een deel van boeddhisme, is een ontwikkeling in een sekere richting. Die bekendste ou is die Dalai Lama, en jy weet dat die Dalai Lama is verbied om waarheen te gaan? Maar ek dink hy was toe weer toegelaat. Of daar was die hele controversie. Maar daar is 'n klomp lande wat hy nie mag gaan nie. So, alles word nie, jy sien die vyandskap weer vir dit waarvoor iemand staan. So, boeddhisme sê, alle mense is boeddhas. Jy moet net jouself ontdek. En dan sê hulle, soos alle ys water is, is elke mens 'n boeddha. As daar nie water is nie, kan daar nie ys wees. Moet nie te veel dink daaroor nie. Dis amper sê ek 'n pot wat. Kom ons sê maar 'n pot snert. Ok, jy het dit, ne. So, is daar net een Boeddha? Ek het dit in Indië geleer, ek het dit in China geleer, ek het gedink, daar is net Boeddha. Ek het die vet oukie met die boepens gekry, wat so met sy kruisbeentjie sit, dan sy so lekker pensie, wat hier so op sy knie hang, en dan sit die oukie daar, so lekker. Nee, hy is happy Boeddha. Jy kry ook die warrior Boeddha, en jy kry so, so as jy gaan Google, dit kan jy maar doen, net sê, verskillende gestaltes van Boeddha, dan gaan jy al die prentjies kry, hoe die boeddhas lyk. So hulle beeld die boeddhas op verskillende maniere uit.
in gestaltes, in beelde. En as jy by 'n boeddhistiese tempel kom, dan is daar altyd van hierdie boeddhas binnenkant, maar dan is ook van hierdie boeddhas buiten. En dan kom Jesaja altyd so by my op, wanneer Jesaja 46 sê. Wanneer jy, kom ons kyk. Jesaja kry jy so min of meer in die middel van die Bybel, as jy in die middel oopmaak, en jy is by Jesegiel, moet jy Ou Testamentse kant toe kom, as jy by Psalms is, moet jy Nuwe Testamentiese kant toe kom. So dis Jesaja, Jeremia, Jesegiel. As kies 46. Ek moet nie sê mal oor hierdie gedeelte nie, dis seker nie die regte. Ek het eendag gesê, dit voel, as ek dit doen, dan word ek mal, toe besef ek kan dalk nie mal word nie, maar kan dalk maler word, maar, goed. Jesaja 46, begin met, Bel het in een gestort, dis klaar met Nebo, dis die stede. Julle gode, wat dier julle rondgedra is, klem op die woordkie dra, word nou op diere, op beeste gelaai. Hulle het 'n vrag geword vir moe diere. Dit is klaar met julle gode, hulle het in een gestort, hulle kan hulle vrag nie dra nie, en word self in ballingskap weggevoer. Luister na my, nageslag van Jakob, allemaal wat oor is in die nageslag van Israel, julle vir wie ek gedra het, van julle geboorte af, wat ek vasgehou het, van dat julle daar is, ook tot in julle ouderdom is ek die Here, tot in julle grysheid sal ek julle dra, ek het julle gemaak, en ek sal julle vasthou, julle dra, en julle red. Ons gaan nou 'n bietjie verder lees. Maar kyk net mooi hierdie teenstelling. Hy sê julle gode moet julle dra. Jy moet jou god dra wat jy hem wil hê. Hy word van goud en silwer gemaak. Hy is swaar. Jy kan hom jouself dra nie. Nou moet jy hom op 'n bees draai. Want daai bees moet nou daai god vir jou dra. Jy lê 'n las op mense om die gode te dra. Hy sê maar as jy my aanbid, dan dra ek jou. Mooi teenstelling met die woordjie dra. En dan vers 5. Met wie kan julle my vergelyk? Aan wie kan julle my gelykstel? Met wie kan julle my op een lyn sit? Wie kan 'n vergelyking met my deurstaan? Mense gooi goud uit hulle geldsak uit en weeg silwer op 'n skaal af. Hulle hier 'n goudsmit en hy maak daarvan 'n afgodsbeeld. Dan buig hulle voor hom en aanbid hom. Hulle tel hom op hulle skouers en hulle dra hom. Hulle sit hom op sy plek neer en hy staan daar. Hy kan nie van daardie plek af pad gee nie. As iemand na hom roep, antwoord hy nie. Hy help hom nie uit sy nood nie. Dink hieraan en luister. Neem dit ter harte, julle oortreders. Dink aan wat vroeër gebeur het, lank gelede. Ek is God, daar is geen ander nie. Ek is God, daar is niemand soos ek nie. En dan kan jy maar so 'n bietjie verder lees. Maar ek is baie lief vir hierdie gedeelte. Vooral as ek hierdie boeddhistiese beelde sien, as ek hierdie klomp hindoe aanbiddingsplekke sien en beelde sien en al hierdie goed sien, dan sien ek, buiten die afgodsplekke van die boeddhiste, as jy ingaan, dan is daar groter beelde wat daar is, en dan is kleiner beelde wat daar is, en as jy buitenkant ombeweeg, dan is daar van hierdie beelde rondom. Maar hulle is allemaal in 'n glaskas. Hoekom? Dat hy nie vuil gevat kan word nie, dat hy nie stikkend gevat kan word nie, dat hy nie nat gereen kan word. Ek hou van Jesaja wat sê, wat spot met hierdie goed, en sê, dis drekgode, dis een klomp gemors, dis niks, dis nie aanbiddelik nie, dit is nie jou aandag werd nie, dis nie jou moeite werd nie, dis nie, behalwe, wanneer jy met boeddhiste gaan werk, as jy die evangelie na boeddhiste toevat, as daar iemand saam met jou werk wat een boeddhist is, en jy wil spesifiek met hulle die evangelie van die Here Jesus deel, dan moet jy 'n bietjie meer weet. Maar verder is dit nie nodig. Pas op. So, wat sê ons van die televisieprogramme? Pas op vir die goed wat op televisie uitgesaai word. Dis sensasie soekend. Ek sien daai ou siener was weer op 'n stadium op. Wat is sy naam? Help gou. Nie siener van Rensburg nie, hy kom uit die oorlog uit. Die profeet. Sy naam is die profeet. Nou kyk nou die Bybelse woorde wat gebruik word. Hy is die profeet. En dan kan jy hom nou gaan raadpleeg om al die bose geeste en bose energie en goed uit jou huis uit ontslae te raak. En dan kyk mense die drek. Jy moet nie. Jy is daar waar die Here jou nie wil hê nie. Die Here sê, jy bemoei jou nie met die opsoeking van dooie se geeste nie.
Want die dooie kan nie meer communiceren. Nie. Hoe weet ons dit? Die Bijbel sê so. So wat sien hulle? Moet weet hulle te doen? Ek weet nie. Partykeer verbeeldingsvlugte. Partykeer is dit sensasiesoekend. Partykeer is dit die duivel self. Maar ons bly weg van daai goed af. So ver as wat dit moontlik is. Nie omdat ons bang is vir die duivel nie. Maar juist omdat ons niks met hom te doen wil hê. As jy tyd op hande het, lees jou Bijbel. Ondersoek die woord van die Here nog meer en nog meer en nog meer. As jy nog tyd op hande het, kom werk by die kerk. Ons sal vir jou werk gee om die help by die barmhartigheidsdiens. Kom, woon nog Bijbelstudie by. Kom, ek was verbaas Sondag. Peer, kan ek maar sê, dis, jy het my verbaas Sondag. Sondag morgen by die eerste dienst, toe sê ek, hoe die indeling van die dienste vir Sondag met die twee dienste gaan werk. By die tweede dienst, toe sê ek het anders. Kom hy na die tweede dienst, toe sê hy, hey, by die eerste dienst het jy so gesê, nou sê jy anders. So hy kyk twee keer, hy kyk twee keer op die Sondag kerk. Ek is beindruk hoor, dit is wonderlik. Hy kyk eers die YouTube kerk, en dan kyk hy daarna, kom hy self kerk toe. Dit is net, so as jy baie tyd het, kyk jy kerk twee keer, kyk jy Bybelstudie twee keer, gaan lees die tekstgedeeltes op, bestudeer die tekst. So ek moet vir jou sê, tussen die eerste en die tweede dienst ek verdere plan gehad en verder gedink, so dis ook om het verander het. Ja, maar goed, so bly maar weg van al die ander afgode af, asseblief. Ek weet nie, iemand iets daar oor? Ek dink baie vrouwens. Versigtig nou? Ja. Ek wil oefen zen-boeddhisme, sonder dat hulle weet. Ja. Dat is immers kan een mens. Kan een mens nie dat. So die mens. Om Jan sê, vrouwens beoefen zen boeddhisme, want hulle sê, kan een mens nie hier een portret ophang nie, en kan een mens nie die tafel skuif nie, en as een mens nou, ja, nee om Jan, ons sal dit nie ter harte neem, dank u. Ek weet nie om die vraag te stel nie, maar sou dit dan wees, dat as jy onwetend met hierdie goed te doen, kry ten of te kom oor die pad, waar trek jy die lijn jy weet hoe tot jy is later aan die bus gemaakt en dan ja. Sal jy dat herstel op daar gegewe stadium. Ja. Sal, ek wil nie die woord gebruik om te sê dit teen jou gehou sal word. Hendrik vraag, Hendrik vraag as iemand onwetend by van hierdie goed betrokken raak of onbedoeld die sonde gedoen het of hierdie tydskrif gelees het en nou hierdie boeddhisme eintlik in jou huis toepas of 1% gekry het of ook al. Ek wil dit nou sê, toe vergeet ek amper, hou my net weer by jou vraag. Ek doen huisbesoek en ek kom by 'n vrou in die huis, 'n enkel persoon, en ek sien op die tafel, so hout bakkie, hy is van hout, hy is omtrent so groot, van hout, en dan het hy 'n stikkie wat sulke wit klippies in het, en dan, as ek reg onthou, dan het hy 'n stikkie wat net gewone, soos riviersand, maar fijn sand, amper soos strandsand in het, en dan het hy hier 'n plekje waar die boeddhaatjie sit, en dan kyk hy oor hierdie goed, en dan is op die tafel. Nou, eerste wil ek net sommer beklei, jong, ek is sommer half kwaai, maar ek besluit, gelukkig, die Here werk mooi met my, en ek besluit, wacht, kom ek vraag eers, want vraag is beter as beklei. Vraag ek nou, die is nou baie interessant, waar kry jy dit? Nee, sê sy, sy het by 'n vriendin vir Kersfees, hierdie ding persent gekry, of vir 'n verjaarsdag, maar ek wil onthou Kers, dit is ook 'n klomp jare toe. Ek sê, o, weet jy wat het is? Nee, sê, is sommer net een mooi versieringkie wat ek jy op die tafel sit. Want jy weet, baie mense weet nie hoe lyk 'n Boeddha nie. En om net een versiering of een beeldkie of een dingetje in jou huis te is, ons nie noodwendige aanbidding van die ding nie, behalwe as dit vir iets staan. En toe kan ek wonderlik die geleentheid hee om te sê, hierdie is 'n Boeddha, en is 'n Boeddha tuintjie, wat nou hierdie energie in jou huis moet hee, en hierdie goed het spesifieke verskillende betekenisse. Daai arme vrou so ontstel, sy sê, wat? Ag, dominee, vat net hierdie ding uit, maar as jy nou hier loop, ek wil hom nie eers hier, ek wil hom nie self weggooi nie, vat hom net saam, asseblief. Nou ja, toe ek so lekker, toe kom ek lekker op spoed so op 100, en toe gooi ek hom so in die lig op, en toe kyk ek in die speelkie, hoe val hy in die teerpad, dit was nou lekker. Want ek wil hom nie eers weggooi, dat iemand op 'n ashoop hom nou weer onwetend gaan kry. So, wat noem ons met onwetende sondes? Onwetende sondes is sonde. Is daar vergifnis voor? Ja, want 1 Johannes 1 vers 9 sê, as ek opreg al die sondes waarvan ek bewus is bely, dan sê 1 Johannes 1 vers 9, as ons sondes bely, God is getrou en regverdig om ons daardie sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig.
So, ek gaan nie hel toe, omdat ek onwetend iets verkeerd gedoen het. Maar, en dis ook om ons, toe ons laatste week bykie oor 1 Korintiërs 3 gesels het, het ek gesê, die goed wat jy doen en waarmee jy jou huis bou het, het vir my meer invloed op jou leven op aarde, as wat het noodwendig het in die hiernamaals, dis maar my gedagte daarover. So, mense wat afgodsbeelde in hulle huis het en afgodsbeelde aanbid of hierdie goed onwetend doen. Ek wil nie sê aanbid nie, want 'n Christen gaan nie doelbewusse afgodsbeeld aanbid. Gaan dit, jy gaan net daai vrede in jou leven gaan nie wees wat het moet wees nie. Die vreugde, jou besef van waar die Here jou wil hê, daai geestelike groei, want die duivel het 'n vinger of 'n hand of hou vasplek in jou leven. En dit kry ons in Efesiërs 4 wat sê moenie die duivel vat kans in jou leven gee. So, dit het een invloed op jou geestelike groei en jou geestelike ontwikkeling, en ek wil nie maak wat hulle sê, dat as die fonteinkie nie hierdie kant toe gevloei het, en dan gaan het beter gaan nie. Nee, in Christus is ons gered, maar wanneer daar nog stukke sonde in ons leven is, dan sit het ons terug. En ek baseer dit op, ek lees op die oomblik in Genesis, waar Jakob se vrou Rachel van die afgodsbeelde gevat en gehou het. En iemand van julle het in 'n Bybelstudie of 2-3 terug, het iemand ook gevra van die hele familie wat doodgemaak moes word, toe daai ou van die afgode en die goed gesteel het en het in sy tent begrawe het. So, ons moet nie ligtelik opneem, dat wanneer jy van hierdie goed in jou huis of in jou besit het, dat het wel invloed op jou moet en kan heen. Ek weet, hoeveel vraag is nou moeilik daarop, maar ek weet, daar is ook nie van vloerenlijst wees om te van Ja. Ek dink, Hendrik vra, hoe sal een mens jou huis skoon maak, om te weet, daar was so tyd terug, lang al terug, daai ou is baie oud, het een maak jou huis skoon video. Ek is nie die maatstaf nie, maar as het klomp goed wat het vir my voel, hy vat het daarom net bietjie te ver. So, dis ook moontlik om die duivel achter elke bos te hê, maar, as ek onseker is, is uit beter as in. As een mens in jou huis rondloop, ek weet, die ou maak een ding by voorbeeld van, as jy Kreer Wildtuin toe was, en jy het vir jou so kameelperkie gekoop, wat uit hout gekerf is, dan sê jy, daai is een afgod. En ek stem nie saam nie, as jy daai beeldjie aanbid, is dit een afgod. Maar van die vroegste jare af het mense mooi dinge, dan is een skildery ook een afgod. Want jy beeld ook een dier of een natuurtoneel of wat ook al uit. So ek vat het nie soen toe nie, maar as ek nou weet, by voorbeeld, een krokodil word in Afrika aanbid as een god van krag en van lewe. Mugabe is genoem die groot krokodil van Afrika. So die geloof, ons noem het bygeloof, maar die geloof wat sy mens in hom het, is dat die krokodilse gees in hom bly. En daarom was hy onaanvegbaar. Dis maar een van die dele. Mense wil weet, hoe kom nie opgestaan teen sy, omdat die hele geloof was, die krokodilse gees is in hom. So in my huis, gaan hy ou nie eers een houtbeeldjie van 'n krokodil kry nie. Ek sal 'n kameelperd daai, want ek weet van niemand wat kameelperd aanbid nie. Byvoorbeeld, of 'n olifant, of 'n jagluiperd, of 'n kudu, of 'n vlakvark. Maar die oomblik is ek weet, iets word deur spesifieke mense aanbid. Maak jy saak, hierdie in die spur hang hierdie goed wat hulle noem 'n dreamcatcher. Ek weet nie of jy dit weet nie. Hy hang sulke toukies, meer as een toukie, ek dink 3 toukies, kan dalk meer wees, ek kan nie presies onthou nie. En dan sy in 'n sirkeltjie vas en dan lyk het amper soos 'n spinneweb wat so aan die binnenkant is en dan sal gewoonlik Indiaan vere aan hom. Ons noem dit 'n dreamcatcher. Baie belangrike ding in jou Noord-Amerika Indianese godsdienst, met die aanroeping en die oproeping van geeste. En waar die geeste die die drome praat, en as jy so 'n bietjie frieks gekyk, en dan sien jy, ons sit so in 'n tent, en dan hulle daai rook, en baie daarvan was ook maar net, hulle was diep getrek, deur allerhande goed wat hulle gebruik het, maar, ek hoop nie, dis aanvegbaar, maar baie van hulle, is met die aanroeping van die geeste, het die geeste met hulle gekommunikeer, en as hierdie goed gebruik, is die sogenaamde vangnet, van die praat, die taal, van die geest. So in ons huis sal jy nie dreamcatcher kry. Maak jy saak al kry om percent, of Simon hy dit percent gekry het, ons sal dit verduidelik het, en nee, dit hoort nie in die huis. As dit 'n oosterse beeldjie is, nee. As dit 'n foto of 'n skildery van oosterse mense is, ek is ook nie kwaad vir die Chinese oor die griep nie. Die griep moet van iewers afgekom, dit is nie hulle skuld nie.
Behalwe as die, Chinese regering het regtig uitgedink het, soos Trump sê, maar ek weet nie. Maar, ek hou van Trump, maar ek weet nie of hy daar reg is. Maar wie is ek? Ek is nie een politieker. Ora story, is dit ook deel van boeddhisme? Ja, ja. Meer is een plek. Ora is meer in hindoeïsme, alhoewel jy iets daarvan gaan hoor na die kant toe, maar dis jou energieveld, sê hulle, wat rondom jou is, en dan kry jy westerlinge, wat daar ten die rivier, die Ganges rivier, wat die God beskou word, dan sit die, help gogo, wat word hy goed genoem? Die priesters, wat daar is. Is nie helemaal die woord nie. Maar hulle sit daar, Agoris, dankie. Dan sit hulle daar in die water, en al die plekke, en as al die tempelkies op die rivier, op die, jy het so loop, soos een marine parade, soos een so loopplek langs die rivier, dan sit hierdie ouens hier ooral, en dan gaan sit van hierdie westerlinge, net in die ora van hierdie demoniese ou, hierdie een wat nou die communicatie het met die, goed, so, hulle wil net sy energie oorneem, en van sy energie tap, en, nee, so, dit is alles gevaarlik. Goed. Al die kruise, sy het so meer van kruise gehad, al die kruise van buiten, want dit is ook om reis te voorkom, dit is ook om financieel slecht van. Ja. En sy het gedoen. Ja. Nee, my standpunt, en ek is absoluut net weer een individu wat kan foute maak, maar my standpunt bly, as die symbool, of die, wat ons ook al ondersoek, die fokuspunt word, dan gaan jy altyd balans verloor. Dis wanneer ons sê te, dis nie regtig te nie, dis fokus verloor. Jy kan nooit te christelik wees nie, jy kan nooit te lief vir die Here wees, jy kan nooit te veel die Here aanbid nie. Maar die oomblik as jy op een sideshow begin fokus, is dit, as jy die duivel achter alles begin soek, en jy wil net die duivel sien, en net demone sien, en net beeldjies sien, dan gaan jy hulle nader aan sien, maar dan verloor jy die fokus van Christus af. Maar as jou fokus die Here Jesus is, dan gaan jy ook hierdie goed identificeer en sien. En jy is welkom om vir my te vraag, as jy iets in jou huis het en wonder, maar jong, ek het hierdie ding gekry, of ek het pelle gehad wat in China gaan toer het, en hulle het vir my ding gebring. As jy warm baieke uit China uit, kan jy wil hom nie, en jy gee hom vir my, daar is vreselik fout met hom. Ek terg sommer. So, dis nie kleren en made in China en sulke goed nie. Ons moet nie dink die duivel kom deur een kledingstuk in my huis, maar wanneer dit een God is wat aanbid word, wanneer dit een ding is wat betekenis binnen een godsdienst het, dan bly ons in totaliteit daarvan af weg. Goed, ek het nie by jou vraag uitgekom nie, die vraag is, as jy bykie dalk wil gaan lees daarover, is bykie een langer een, ek sal nie by al die ander uitkom nie, oor Spreuke 1 tot 8, as ek reg onthou, oor die hele vraag oor wysheid, en wysheid word die vrou genoem wat op die straat staan en roep. So, wat beteken die wysheid en die vrou en die identificering van die persoon enzovoorts? Maar as die Heer ons paar, dan volgende week begin ons met hom, by Spreuke 1 tot 8 en die wysheid. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, dankie vir die woord, en dankie dat ons u kan ken. En dankie dat ons die Bybel alles van u kan leer. Heer, dankie dat ons tevrede kan wees, dat alles wat ons in die Bybel lees is vir ons genoeg, en het die besluit is vir ons genoeg om te weet in hierdie lewe op aarde. Help ons om daar oor rustig en kalm te wees. Help ons om ons tyd en ons aandag en ons energie te gebruik om u beter te leer ken, en om u sommer in die gewone dinge van die elke dag se lewe te kan dien en gehoorsaam wees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, 'n heerlike aand vir die allemaal.